Raspa Beats, Beats, Beats. Vir wat kom sy hier die tyd hier aan? Ha? Waar was sy? Wat maak sy by die skool? Het sy gesien die wasgoed op die lyn? Hey, wat het ek nie veel volgende gevra voor sy skool toe gegaan het? Wat het ek veel gevra? Ha? So, hoekom het sy dit nie gedoen nie? Ha? As ek jou speelmaat. Ek het jou gesê sy gaan nie meer skool toe nie. Wat is die van skool toe gaan agter my rug? Ha? Ek het jou gevra vir die skool toe goed kyk hoe lyk hy sien. Kan sy liewe so? Hou jou bek. Kan sy dinge so vir jou nie liewe? Ha? Sy sal die skool kak los en sy gaan weg. Van niks in die liewe so vir jou nie. Toe ek jou ouderdom gewys het, toe werk ek. En ek het die skool geken nie. But there's no Daar kom sy, hey, sy het die liewe, sy het die lekker stylish clothing wat sy wil hê en die jewelry wat sy wil hê en die geld wat sy kry as sy van nie. Ek is klaar vir jou gewerk. Sy het vir jou self werk. Wat sy? En sy gaan hy salaris bring want ek wil ook 'n bietjie hê. Verstaan jy wat ek meen? Ha? Niks om te sê nie, sy is so slim in jou bek. I can't even. Ja, hou, wat? Wat? I have to clean. I have to hang up. Wil sy jou moer se klap hê of wat? Wil sy jou moer se klap hê of wat? Ek sal vir jou hier uitsit, meisiekind. Sy praat nie terug met my nie. Sy sal jou skool los, die kak, sy brand jou fucking boeke uit vandag nog. Ek vir jou weer sien skool toe gaan. As ek vir jou weer hier sien met 'n skoolhemp en 'n skoolskaart hier uitloop, dan tuil ek vir jou laat jy in die sand val, vol sand wees. Dan kom sy weer in, want sy gaan nie skool vuil skool toe nie. Sy wil mos stylish wees. Né? Geld, Meram. Geld. Waar is die geld? Hm? Waar is die geld? Niks. Sy weet nie. Nou, dan sy gaat weg. Because sy wil geld hê, sy wil watches hê, sy wil ringe hê, sy wil alles hê. Maar sy het fokol geld nie, sy werk nie. Sy doen nie my wasgoed nie, sy doen nie my kombuisie, sy vee nie as my vloer, sy maak nie jou fucking kooi op nie. So maar dag af. Sy brand my skoolboeke. Ek wil niks te doen as met skool nie. Ek wil nie hoor van skool nie. Ek wil nie sien van skool nie. Verstaan ons mekaar? Verstaan ons mekaar? Okay. Nou, as hy jou attitude. Wat moet sy vir my sê? Okay, mommy. Sy bitte. Sy bitte. Hy trek hy kak uit wat sy aan het. Hey, fucking kinders. Want alles is fucking free in die wêreld. Ons aan fucking salwe die kak. Raspa Beats, Beats. Sy jou glas bek. Kry glas en sy. Ai, nee, hoe is het nou? Ja, sy borrel weg. Ja, wil ek nou. Waar is hy tief? Wie nou? Caitlin! Hey! Caitlin! Waar is hy tief, man? Kykie, kykie. Ek het geld op my tafel gelos. Waar is hy geld? Hy is die enigste een hier in die oggende. Waar is hy geld wat ek op die tafel gelos het? I did you put the transport money there? Wat? Vir transport. Wat het ek vir jou gesê? So het gaan nou weer so. Ha? Sy gaan nie luister nie. Hoeveel was dit gewees? Het was 'n R500. 'n R500. Wat het sy gemaak met 'n R500? But I bought the taxi driver. As jy nie Nee. nou, as jy nie my Het was kind geen R500 se change, het was 'n R50. Sorry. moenie met my kak praat nie. As jy nie hy R50 nou gaan kry nie. Dan is dit meisiekind, ek gaan vir jou opmos. So maak verseker. Wat het ek vir jou gesê van die fucking skoolklere? Sy luister nie, trek die gaan trek hy fucking klere uit. En sy bitte was seker maar sy kon nou met hy R50 aangestap hierso. Sy was nie Wat haar eie sy? klere nie. Okay. Moenie met my fokkie en sy moenie vir my sê dis 'n R500, dan is dit 'n R50 nie. Kry sy, het jou een om en drink jou bier vir jouself. Jy gaan sê hou jou bek, hou net jou bek. Keep going, baby. Ja, bro. Hy is so Sy was er nou net daar by net twee kinders. Nou is sy sommer hy going, baby. Jy, jou bek, sy, man. En sy Jou bek is twee een lekker biere skiel. gekoop het van hy R50, sy. Jy, Ek het jou gesê, bro, ek het nou hele R300 uitgehaal. As weg. Maar wat een meier is die? Ek sê Maar wat een meier is die? Hulle het my omgesit, baby. By wat een meier is die? By wat een meier is die? Oh, wat een meier? Fok uit my night sy. Uit my fucking huis. Kom uit jou mak. Ja. Fok op. Sy op. Kom. Kom. Voet. En julle, ek soek nie weer julle weer op my hand nie. Sy Ja, gaan ons fok gaan op nou my weer jou maar hier uit Bly, toe, bly, man. ek gaan maar ja. Ons gaan Wat nou sy? weer, man. So 'n vark vir u kinders maak ek as nie eens fucking hand support betaal nie. Fok op. Ek het sy eens, baby. Meira, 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 het kan nie. Ja. Kan nie. Maak my nou net vrou kwaad, bro. Dis jou vrou, ek is fok op aan jou nie. Gaan. Dis my huis. Kan nie eens fucking rent betaal of werkie. Fok off. Soek nie hom hier, Jannie. Hy moet wegbly, asseblief. Raspo Beats, Beats, Beats. Jess, kom, kom, kom. Kom, meisie. Jess, meisie, kom. Hallo, hallo, hallo. Hallo, meisie. Ai, nee, meneer, hy nie. Mevrou, ek kom haal my geld. As mos nou daardie tyd en mevrou kan nie aan mekaar Ai, mis. Janne, skattie, sorry man. Ek gaan vir jou vra. Gee my net 'n bietjie kans, asseblief, because ek het ietsie teruggesit vir jou in my account en maar ek wou mos nou nie vir jou net hy stukkie gee nie, ek wou mos nou vir jou die volle geld gee. Ek het vir daai ding gesê sy moet haar skool los because hoekom ek moet na alleen werk, Ek daai kom man nie sy hier sy geld uit en ek het nie, ek verstaan, maar ek het Maar nie op die soos oomblik jy weet, Jess, ek het dinge om te doen. Ek moet rent betaal daar wat ek bly. Ek het kinders om te versorg. Ek mag staat op die elke sentjie wat inkom. Ek verstaan, my skattebol, maar ek sê vir jou ek sal reg maak, maar ek sal sommer vir jou iets Nee, iets Jess, ek dink die teruggaan. beste is ek jou nog net 'n week kans gee om nog te bly, dan gaan ek my plek kom leeg maak. So gou as moontlik, asseblief. Ek is nou jammer vir daai pad. Ek soek net my rentgeld. Ek gee jou nog 3 dae tyd vir my rentgeld. As my rentgeld in 3 dae tyd hier is nie, by my as in my account reflekkie, dan gaan ek verder stappe vat om vir jou te kom haal en ek vir jou buite kan neersit met jou kinders. Ek is nou jammer om so te Okay, sê, is verstaan. maar ek wil nou niks lang stories na die 3 dae hê nie. Al wat ek soek is geld aan my behoort en aan my familie behoort. Ek vra vir jou baie mooi. Ek wil nog nie kom met klomp stories en verhale en kinders wat moet gaan werk nie. Ek het because tyd toe jy intrek, toe kyk ek weer stories dat jy intrek in die plekkie. So asseblief maak my plek Nee, ek leeg. verstaan vir jou, is nie nodig. Gou as moontlik As jy sodra jy nodig vir om te stress nie, ek sal besieke maak in 3 dae se tyd. Asseblief, ek vra vir jou baie mooi. Ek wil nie stry en beklei dat oor rent Daar is nie geld. fout nie. Asseblief. Ons moet altyd groot vrou mense mense wat en ons is mans ook. Ja. So ons moet ook maar mekaar probeer verstaan hier. Ja, ek verstaan wat my geld, wat my geld kom, mevrou. Stel ek nie belang aan wie rondom my kom nie. My geld is my geld. Is my waarde, dit is my inkomste wat ek het elke maand om my kinders te voer. Verstaan? Ek verstaan. Ja. So ek gee jou mooi 3 dae, 3 dae kennis om in staat om my geld te betaal binne my Ja, Capitec nee, rekening. nee. En na 3 dae sê hulle sê, moet jy maar die plek leeg maak, asseblief. Reg so. Baie dankie en lekker dag verder, hoor. Selfde vir jou, dankie. Dankie, bye. Bye. Raspo Beats, Beats, Beats. What's wrong? So you're not gonna speak to me? I thought I was your friend. You don't understand, like, the stuff I have to go through. Like, you was hard. Why don't you speak to me about it? I don't like seeing you like this. You're always that happy person, always making jokes and things. But you would never tell people about your problems, especially me, as your friend. Like, my mommy, like, look here, you see I'm still in school clothes and literally I have to come out of school now, clean the house, look after my baby sister, and like a lot of things I have to do, and I'm like on my own two feet. So they expect all this from you, Exactly. which is wrong. Why is your parents like that? I don't know. My mommy, like, literally, she doesn't even care. It's gonna be okay, but did you speak to them about how you feel? Without communication, relationships don't grow. It's okay. It's fine if you cry. Cry all you want, girl. It's gonna be okay. I just need more help and support. You can always speak to me. I'm always willing to listen because I'm your friend and I won't judge you. Thank you. So whenever you need someone to talk to, you can always talk to me. And it's gonna be okay. Where's your working boys now? Why not? Okay, well, but you're working around line. Raspa Beats, Beats. God, daddy. Yeah, Hi, middag Inga, hoe raak het met jou? Hoe raak het met jou? Hi, kan ek maar inkom? Alles alright met jou? Kan ek klaar nie skud gaan met jou? Oh, Jesus, my Ai, wat nou weer? My landlord was by my gewees vanmiddag. Ai. En sy het so geskel met my, maar ek moes maar nou stil bly. Because ek is maar nou nie verkeerd nie. Vir eerste maand en sy het nou vir my kom skel en vir my kom skree en vir my gesê sy soek haar geld. En ek kan nou nie vir haar enige verskonings gee nie, want sy gaan vir my na 'n week uitsit. So nou, ek het soort nog R1000 vir haar vir die rent en ek wil geweet het of jy nie miskien vir my kan uithelp nie, asseblief nog. Nog net so een keer asseblief, man. Sy weet mos sy het 'n outstanding op my. Ek verstaan nie die outstanding. En hy is ook 'n 1.2 wat sy nog van my moet gee. En wat vir my eintlik kwaad maak, is dat sy het vir my gesê sy gaan dit vir my gee 2 maande terug. Né? 2 maande terug moet sy dit geld vir my gegee het. Verstaan. En toe het sy nog nooit na my toe gekom en dat ek weer nou weer sien en weer geld te Ja, moes. ek het so baie gewerk, man. Hy is die ding. Ek Dis is nou waar by is die daar huis. 'n foon dat ek hom En my net dogter het in my die boodskap phone gebreek. gestuur. My phone is in 10,000 stukkies gekraak op So my. ek het lekker way gemaak om vir my net te laat weet dat dit dan nou way gemaak om uit te kom. Ek het nou van ek het mos nou onlangs uitgevang van ek is mos nou weer swanger. So ek het mos nou nie 'n keuse gehad om af te gevat het die dankie. En ek het nou nie, soos ek vir jou gesê het, ek het nie enige iemand wat sorg vir my behalwe ek myself en ek het nou klaar vier kinders by die huis en nou het ek er nog een op pad. Is Ek mos nou- verstaan jou situasie en alles hy nou, maar sy kan nie met my communicate nie. Sy skuld nog altyd vir my. Sy het nie na my toe gekom with any explanation. So coming with a other explanation that doesn't even suit the money that you owe me before. Ek verstaan. So ek weet is so nie hoe jammer, kan ek Inga, eintlik man. vir jou help hier Ek is so Ek jammer, weet Inga, regtig man. waar nie. Jo, Hoe kan ek Inga, jou nou ek help? is eerlik as ek vir jou sê, nee, ek het Because ek sit hier met 'n R2000. Imagine ek nou ek hou nou weg van daai geld om vir jou te gee en dan short ek weer. En dan gaan sy weer vir my sê nee, ek kan nie vir jou explain dit nie. Ek kan nie gekom het na jou toe nie, want ek werk en weer. Ja, ek verstaan dat jy kwaad is vir my wat hy. Maar ek gaan opmaak, man. Moenie worry nie, regtig. Ek sal nie vir jou teleurstel nie. Weet jy wat, dis 'n braai om met ry. Ek wil nie sy naam sê nie. Ek wil nie sy naam sê nie. Hy was laas week by my vir 'n R50. Ek gee hom my laaste 50 rand. Ek sê vir hom, kyk hier, die is my 50 rand wat ek moet gebruik vir brood vir die week. Né? Hy sê hy kon nou nog met die 50 rand. Hy gee my excuses wat is 'n suster. Jo, Dieselfde probleem. Nee, maar weet jy wat, die man van my het ingekom met biere en hy het 'n 500 rand se biere gekoop. Hy gee nie eens die 500 rand vir my nie. En toe moet ek nou hoor my dogter het die 50 rand gesteel vir transportgeld skool toe. Toe moet ek daar ook aangaan. Because nou kom ek het nie eens geld nie. Ek moes nou een kant toe. Maar ek kan nie Oh. verstaan hoe mense hulle probleme maak. Ek verstaan dit as jou probleem nie, my skat, man, asseblief, joh. Dis is vergewe vir my vir al my nonsens. Nou as ek nou vir jou die gee, hoe weet ek kan regtig maar vir jou weer terugkry? Want ons bly mos net hier om te ry. Ek gaan weer na jou toe kom. Exactly. Ek gaan weer na jou toe kom. Ek beloof jou, sy sal vir my weer sien einde van die maand met jou volle geld. Wat is einde van die maand? Die 28ste? Die 28ste. Die 28ste. Ek pay op die einde van die maand. So ek wil die stories Daar is die stories Ek werk met kussens. Ek verstaan, sy wil jy met jy sien, sien, sy wil jou My geld die cousin- love hê tot My by jou. cousin stuur nou nog vir my 'n kussen wat 'n kussen van ander mense af. Nou, Wat is hande is nie. ek is baie 'n Fake kussen. So ek werk nie met kussens nie. Ek werk nie met in my rekening so met cash. Ja, Verstaan ons mekaar? natuurlik. So ek gaan vir jou die geld gaan haal en dan gaan ek dit vir jou gee. Maar asseblief in die naam van die Here, ek soek my geld. Nee, regtig, sy Wat sal die gebless interest? raak vir wat sy doen, God se hand. Hoeveel is jou interest, sê vir my asseblief? Is 20 rand op 20 rand op 100 Yes. rand. So daai gaan wees. Ek wil Ek nie het steel nie, Here, maar ek het die geld asseblief, gaan help vir Jesus. jou. Dankie, man, ja. Ek sal dit waardeer.